Ek weet prys die naam van die Here. Ek wil hierdie God eer vanmôre vir wie hy is. Wat hy vir my doen en wat hy vir my beteken. En ek weet prys die Here, hierdie koortjie bemoedig my. Dis net die Here wat dit vir my kan doen. En ek weet prys die Here, dan kom hierdie gedagte terug, prys sy naam. En ek weet loof sy wonderlike naam. Dit is nou klaar, mense. Dit is klaar. Soos wat dit so is. En dit is so. Prys die naam van die Here, want hy is die God, prys sy lieflike naam, wat sê ken my in al jou weë. En ek sal jou paaie vir jou gelyk maak. En ek lees in die woord van die Here, prys sy naam, waar iemand opstaan en vra, maar wie kan krom maak wat hy reguit gemaak het? En wie kan reguit maak, prys die Here, wat hy krom gemaak het? Mama! Weet, ek staan vanmôre op met hierdie gedagte. En ek sê vir myself, maar die oordeel kom mos nie vir my toe, wat nog hier op die aarde is nie. Weet jy, ons kan so maklik oordeel, prys die naam van die Here, terwyl die woord van die Here vir my sê, ek moet eers die stuk balk uit my oog uithaal, voordat ek die splint aan iemand anders se oog raak sien. Weet jy, prys die naam van die Here, iemand bring eendag 'n gedagte. En ek sien, prys sy naam, ons kry vir broer Kat goed in die evangelie. Dan kry ons so suster Meis goed in die evangelie. Prys die naam van die Here, mense wat vashou aan iemand anders se verlede. My gister is my verlede. Prys die naam van die Here, en my vandag sal my toekoms bepaal. Prys sy wonderbaarlike naam. Weet jy, ek sien in die jaar 2025, prys die naam van die Here, broer Kak is al op suster Meis se spoor, prys die Here, net om, prys die naam van die Here, wil agter te kom of suster Meis nie foute maak, prys die Here, dat ek kan klippe in hierdie nuwe jaar optel en hom gooi met sy verledes. Ek besef die tyd het so vinnig gehardloop. Ons is alweer by die 4de dag van Januarie maand. Weet u, prys die naam van die Here, wanneer die kat die muis sien as sy prooi, dan los hy dit nie net daar nie, prys die Here, maar hy maak seker, prys die naam van Jesus, maar hy moet vir suster Meis in die hande kry. En wat doen suster Meis? Hy het lankal oorbeweeg in sy oorwinning. Hy is lankal weg van die ding af. Prys die Here, waar wil u hom nog vanmôre kyk, prys die Here. Glory to Jesus. En weet u wat, prys die naam van die Here Jesus. Ek wil vanmôre vir u sê, wat suster Meis gedoen het, het niks met my te doen nie. Prys die naam van die Here, want die Here sal homself kom oordeel, daardie oordeelsdag, as hy nie sy lewe met die Here regmaak en sy lewe teenoor die Here vanmôre verander nie. Dis baie waar, Ek is by die kat en die muis gelowiges vanmôre. En ek weet, prys die Here, so vinnig soos wat die kat die muis agterna sit, weet die muis maar een tyd het ek vir my daar 'n gat gemaak. En muis raak weg van ou kat af, prys die Here, en hy hardloop binne in hierdie gat, prys die Here. Hy hardloop binne in sy beskerming, prys sy wonderbaarlike naam. En u weet, prys die Here, arme kat lê nog daar. Hy kyk nog op jou verlede van 2025. En hier juig ek voor die Here, mense. Hier trek my wag. Die vyand lê nog daar. Hy dink, man, hy kan weer met hierdie pad terugkom. Maar nee man, prys die naam van die Here. Ek het 'n ander rigting gekies. Ek het 'n ander pad gevolg, prys die Here. En vanmôre as ek in my oorwinning, prys die naam van die Here, terwyl iemand aan my verlede vashou. Sit maar met my verlede. Gaan slaap met my verlede. Gaan staan op met my verlede. Ek is in oorwinning, prys die naam van die Here. Want weet u wat, prys sy naam, ek het 'n ompad gevat. Ja. Toe die wyse manne, toe die ou koning dink, die wyse manne sal weer met hierdie pad verbykom. Ai, wat het er hier is. U kom nie weg nie in die geestelikheid nie. U beweeg nie weg nie, prys die Here. Wat u hou vas vanmôre aan die verlede, prys sy naam. Daarom wil ek u vanmôre bemoedig. Iemand staan op en hy sing. Vergeet van jou verlede en strek jou uit na dit wat voor lê. Prys sy wonderbaarlike naam. Daarom wil ek u vanmôre bemoedig. Prys die naam van die Here. Kom ons strek ons uit na dit wat voor lê. Los die verlede man, jy sal agterbly. Los die verlede man, jy sal verlore gaan. Prys die naam van die Here, want ek is ongelukkig nie hier vanmôre om iemand te oordeel nie, maar om iemand te motiveer en te sê, kom ons probeer 'n bietjie harder in hierdie nuwe jaar, prys die Here. Van die woord van die Here sê, my koordans het dalk verlede jaar in treurigheid verander. Prys sy wonderbaarlike naam. Maar rek jy uit vanmôre man en strek jy uit na dit en kyk of jy nie kan gryp vanmôre na dit wat voor is nie. Ek wil die kerk van die Here vanmôre bemoedig. Prys sy wonderbaarlike naam. Ek sê vir die apostel, weet, is net so 'n gedagte wat by my opkom. Prys die naam van die Here, daar moet 'n een oujaarsdag aand is, prys die Here, waar ons net die Here deur moet aanbid, waar ons net die mense, wat ons net die eer moet aan die Here gee vir dit wat hy vir ons beteken. Maar weet jy, ek kyk nog gisteraand na daai video, prys die naam van die Here, en ek sien, daar's baie wat dit nie sal maak nie. Gelowige mense hou nie van bid nie. Gelowige mense hou nie van lofprysing nie. En ek besef, prys die naam van die Here, lofprysing en aanbidding is die slangkrag vir die duiwel. Ek weet, prys die Here, wanneer ons oorgaan en lofsang, prys die naam van die Here, dan moet alle wat die Here nie kan aanbid nie, dan moet die sindante staan sê, Here, hulle, van die lofprysing en die gebed, prys die Here. Daarom kan 'n mens maar hoor, prys sy naam, woensdag aan dat die mense kan nie bid nie. Want die mense het nie krag nie. Want die mense lees die Bybel nie. Die mense maak nie tyd vir gebed nie. Prys die naam van die Here, maar hulle tyd vir onsinnige en ligsinnige gesprekke. Prys die naam van die Here. En daarom wil ek iemand vanmôre bemoedig. Staan op. Ja. As jy geval het en jy lê nog, staan op. Skud die stof van jou voete af en ruk jouself reg. Prys die naam van die Here Jesus. Daarom wil ek iemand vanmôre bemoedig. Daar is krag in Jesus bloed. En man, die duiwel weet van hy krag. Want hy was by 'n plek daar waar ek en u nog nie eers gewees het nie. Prys sy lieflike naam. U weet, daarom wil ek iemand vanmôre bemoedig. U weet, so vir 2 dae voor Kersfees, voor nuwe jaar, prys die Here, voel ek so sleg. Ek klaar daar by die apostel, prys die naam, en ek sê vir die vyand, woensdag toe ek my klaar maak, toe ek in die werk kom, toe sê ek, jy, ek sê vir jou, vanaand, dan moet jy worry. Die apostel gee die uitnodiging hier. Ek sit daar en ek sê vir die Here, Net die feit dat ek hier is, weet ek, U het my aangeraak. Wow, dit was 'n positiewe gedagte om hier te wees, prys die Here. Dit was 'n positiewe gedagte om die vyand in die oë te staar en vir hom sê there is power in the name of Jesus. So moenie hierdie krag wat binne die bloed van Jesus, moet dit nie ligtelik opvat die mense. Daai krag is geweldig en hier staan ek man, meer as 'n oorwinnaar in Jesus Christus wat my die krag gee. Halleluja. Prys die wonderlike naam.